Dankie vir almal wat saam gekyk, saam gejuig, saam gelag en dalk selfs saam gehuil het. Van nou is dit tot ziens. Maar ons sien mekaar hopelik weer op hierdie fantastiese reeks. Wie word 'n miljoenêr? So ek sê hierdie is uncharted territory waarin ons onsself bevind as 'n program. 125.000 rand. Dames en here, Bernie Meyer, 125.000 rand. Susan Hall, 125.000 rand. Sonade van Lees, 250.000. François Brink, dames en here, 250.000. Dames en Christie. Vir die heel eerste keer in die geskiedenis van ons program is ons by die miljoen rand vraag, vraag 15. Rian, ek gaan nie die tyd mors nie. Ek gaan die geld vat. Dames en here, met 500.000 rand die hoogste bedrag wat ons nog ooit betaal het op die speletjiesprogram. Tydens strydom. Mooi, wel geplaas.